Job 37 vers 5 sê, God donder wonderbaar met sy stem. Hy doen groot dinge wat vir ons onbegryplik is. Wanneer ons sien wat God doen, moet ons ons verwonder en hom prys en eer gee. Wanneer laas was jy net verstom oor God en dit wat hy doen? Dit is totaal en al 'n ander ding as jy die water van die Rooi See sien oopgaan en dan die tamboerijn neem en dans en sing en hom loof vir sy wonders. Wanneer jy Jericho se mure sien val of Goliat gedood sien, is dit maklik om verstom te wees oor God se grootheid. Maar wanneer laas was jou oë in jou alledaagse lewe net toe, waar jy diep asemhaling sê, my God, hoe groot is U? Wanneer laas het jy opgestaan om te loop en God gedank dat jy kan beweeg? Of het jy jou vingers gebruik en God gedank dat jy krag het? Of het jy iets moois gesien en God gedank dat hy jou die vermoë gegee het om het te sien? Of het jy iets wonderliks gehoor en God gedank dat jy die vermoë gegee is om dit te hoor? Wanneer laas het jy gesê, Vader, die lewe is wonderlik in my oë, net die manier waarop U hierdie wêreld geskep het, die manier waarop U my beskerm en vir my voorsien en al die wonderlike dinge wat U doen. Nou sal 'n goeie tyd wees. Kom ons begin God loof en prys vir die klein goedjies in ons lewens, die dinge wat ons so maklik as vanselfsprekend aanvaar en sien hoe hy groter dinge vir ons doen. Abba Vader, Here, ons wil U net kom eer vanmôre. Dankie vir die vermoëns wat U vir ons gegee het. Dankie dat ons kan loop, dat ons kan sien, dat ons kan hoor, dat ons hierdie goed kan ervaar wat U vir ons gemaak het. Dankie vir U voorsiening in ons lewens. Dankie Here vir 'n dak oor my kop. Dankie vir krag. Here, ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.